en welkom by Sarie Kook. Ek gaan nou vir julle 'n baie eenvoudige koejawel crumble pudding maak, of soos in Afrikaans sal sê, 'n koejawel krummelpudding. Min bestanddele en dood eenvoudig. Begin met die koejawels en gooi dit in 'n groot mengbak. En dan, ek is 'n mens wat hou van goed wat lekker soet is, so 'n bietjie suiker daarby vir die liefde is 100%. So ons laat daai nou staan vir 'n paar minute om 'n lekker stroopie te trek terwyl ons die bolaag maak. Die bolaag is dood eenvoudig. Hierdie resep is een van my resepte wat ek hande en koppies en bekers gebruik, so dis glad nie presies nie. So 2 hande vol klapper in 'n mengbak, so 1 hand koekmeel en dan natuurlik so 2 hande botter. En dan nog 'n bietjie suiker. Nou hoekom ek eintlik so baie hou van hierdie resep, ek kan my hande gebruik om dit te meng. So in die bak vryf ons lekker tot dit 'n lekker krummeltekstuur het soos growwe seesand. So ons het tussen jou hande, is fantasties. En al wat dan oorbly, so 2 hande vol amandelvlokkies, net nog vir 'n bietjie liefde. En dan vir 'n klein bietjie ekstra smaak, so 2-3 druppels vanillegeursel. En so maklik soos dit. Meng dit deur. Ons vat ons koejawels, gooi dit binne in ons tertpan of enige ander oondbak en dan ons krummel. Vat sommer jou hand en gooi dit bo-oor. Soos dit. En dan nog 'n klein bietjie ekstra tekstuur. By jou supermark mens kry die fantastiese coconut shavings of klapperskaafsels. Dis regtig mooi en sit nog so 'n bietjie ekstra tekstuur by. Gooi dit sommer ook nog bo-oor vir 'n bietjie liefde en smaak. En dan al wat oorbly in die oond by 180 grade Celsius vir so 15 tot 20 minute of tot lekker goudbruin gebak. Wat ook al die seisoen, ingelegde vrugte is reg om enige tyd te gebruik. Al die heilsaamheid en heerlike smaak word vasgevang die oomblik wat die vrug gepluk en gepak word. En dis wonderlik wat jy alles kan doen met ingelegde vrugte. Haal die meeste uit die maal. Dink skepend. Dink Suid-Afrikaanse ingelegde vrugte. Proe die heilsaamheid enige tyd.